as jy op 'n toer gaan, kom ons sê om in die berg te gaan stap, jy gaan op 'n hele ervaring om te gaan stap op hierdie toer saam met 'n klomp mense, is dit wys om 'n toergids te hê, want as jy die verkeerde pad vat of jy verdwaal, kan jy maklik in die moeilikheid kom. Jy het iemand nodig wat die pad ken en ondervinding het as 'n toerleier, 'n toergids wat opgelei is wanneer daar moeilikheid is, hoe om uit hierdie situasie uit te kom. So het ons God nodig om saam met ons hierdie pad van die lewe te stap. Want sonder hom kan ons maklik in die moeilikheid kom. Hoor wat sê die Bybel hierso in Genesis 3 vers 23. En hy praat hierso van Enoch. Nou, ek wil dit vir jou in Engels lees. Enoch walked faithfully with God. Then he was no more because God took him away. Enoch walked faithfully with God. Nou, Enoch was in die guns by God. Die Bybel sê vir ons dat hy oor 300 jaar oud geword het, voordat God hom geneem het, sonder dat hy gesterf het. Nou, as 'n mens hierso die teksvers lees, dat Enoch getrou saam met God gestap het, beteken dit, hy het in gehoorsaamheid en in getrouheid saam met God gestap, ten koste, ten spyte van wat. En dit is hoe ons saam met God moet stap. Maak die saak wat die prys is nie. Maak die saak wat dit ons gaan kos nie. Want God kyk na ons getrouheid en hy kyk of ons faithfully aan hom verbind is om hom te vertrou as die toegids in ons lewens. Nou, dit was deel van Enoch se lewe om God getrou te dien. En dit moet deel wees van ons lewens om God getrou te dien. Dit moet nie net 'n eenmalige gebeurtenis of 'n eenweeklike gebeurtenis op 'n Sondag of aan die einde van 'n dag 'n gebedjie op te stuur nie. Dit moet daagliks in ons lewens wees wat ons God deel maak van ons lewens. Saam met hom stap, hy saam met ons stap in ons lewenspad. God bless.